Even if all seems lost, still I praise. You never stop chasing after me. No, I don't deserve it, but you think I'm worth it. You never once given up on me, so I'm gonna trust you as your promises come true. Even if all seems lost, I'll praise you. And even if hope feels gone, still I sing. You never change your ways, so why should I be afraid? Even if all seems lost, still I praise. And everything I thought that I needed, I count it as nothing if it's not for your glory. Ooh, my mistakes have been conquered at the cross, so I'm gonna trust you as your promises come true. Oh, even if all seems lost, I'll praise you. Even if hope feels gone, still I'll sing. You never change your ways, so why should I be afraid? Even if all seems lost, still I'll praise. You are holy, holy, holy in the highest. You are worthy, worthy, worthy to be praised. And if heaven joins us one in hallelujah, and even in the battle I will praise. You are holy, holy, holy in the highest. You are worthy, worthy, worthy to be praised. And if heaven joins us one in hallelujah, and even in the battle I will praise. All my words fall short. I've got nothing new. How could I express all my gratitude? I could sing these songs as I often do, but every song must end, and you never do. So I'll throw up my hands and praise you again and again, 'cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but I'm not
So come on, my soul. Oh, don't you get shy on me. Lift up your song. 'Cause you got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. Oh, come on, my soul. Oh, don't you get shy on me. Lift up your song. 'Cause you got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. Come on, my soul. Oh, don't you get shy on me. Lift up your song. 'Cause you got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. Oh, praise the Lord. Oh, praise the Lord. So I throw up my hands and praise you again and again. All that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but I've nothing else fit for a king except for a heart singing hallelujah, hallelujah. All my words. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing Your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name. You're rich in love and You're slow to anger. Your name is great and Your heart is kind. For all Your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. So bless the Lord, my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship Your holy name. And on that day when my strength is failing, the end draws near and my time has come, still my soul will sing Your praise unending. 10,000 years in
Goeiemôre vriende, familie en bekendes. Ons is vandag hier om saam afskeid te neem van Tannie Elmarie Foster, wat verskriklike diep spore in elkeen van ons lewens getrap het. Ek wil julle graag groet met die woorde van Psalm 124, vers 8, wat sê: Ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het, wat nooit die werk van sy hande laat vaar nie. Genade en vrede van julle vir God die Vader, die Here Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Ek was omtrent min of meer so 'n bietjie minder as 'n jaar gelede by 'n begrafnis gewees. Nadat hierdie oud predikant ingestap, maar verskriklik statig en gesoet en getaai, en hy het selfs hierdie mooi sakdoekie ingehaat binne in sy soet die dag. En hy sê vir dae soos dit het hy 2 sakdoeke nodig. Nou hierdie is min of meer my eerste dag wat ek ook 2 sakdoeke nodig het. Een vir myself en een om aan te gee. So my pakkie tissues lê hier, vergewe as my trane ook vandag naby is. Ons stap 'n naby pad met elkeen van die familie, so dit is vir ons ook 'n moeilike groet. Groet is nie altyd maklik nie. Dani, Fynand, julle vrouens Jeannie, Ria, julle kinders. Ouma het al die klein kinders toe ons brief besig is om te skryf. Sy sê nee, wag, daar's 6 nou. My diep innige medelee, simpatie met elkeen van julle. Ek gaan nie hier voor staan en sê dat ek weet presies deur waar elkeen van julle gaan nie. Dink daardie pad is 'n stuk pad wat 'n mens ook net self kan stap. En daarom dink ons ook besonder vandag aan elkeen van julle. Ook aan Tannie Elmarie se ma wat vandag nie hier kan wees nie, en haar suster. En julle familie en vriende wat hulle omring en staande hou. Baie, baie dankie. Ek weet vir Andre en Henda het dit ook besonder so 'n moeilike dag vir my Johan en Gertruy. Moeilike dag om saam afskeid te neem, want julle het so lank in mekaar se lewens saamgedra en saamgestap, en julle het self nie lank terug ook hier gestaan nie. Tannie Elmarie was hierdie wonderlike vrou gewees. Kyk, daar het geen werk was vir haar hande te moeilik gewees of te swaar gewees nie. Ek onthou toe ons begin het met die vleiswerk ook, terwyl sy besig is met kankerbehandeling, draai sy vir Wynand se arm soveel sodat hy sê, ek kan nou nie meer nee sê nie. Maar ek weet, sy is nie veronderstel om hier te staan en hard te kom werk nie. Dat ons vir hom sê, dis goed, laat Tannie Elmarie kom, sy kan net die plakkertjies plak, dat sy uit die huis uit kom, net saam kom kuier. Dat het vir haar net oor dit gegaan. Sy was altyd hierdie verskriklike hardwerkende, maar ook diensbare vrou gewees. Ek onthou toe Wynand sy skoueroperasie gehad het, sy is ook nog op die groep en sy kan hom nog dophou, sy is bedlêend, maar sy kan nie regtig by die groep wees nie, en Wynand meld aan, hy kom vir die vleiswerk. Ja, ek watch vir jou. Jy is nie veronderstel om daar te wees nie. So, hy was min of meer op dieselfde terme en voorwaarde daardie dag, jy kan die stickers plak, maar hy het toe nog maar die afgeweeg. Dit is hierdie mooi mens, ek weet, Dan Marie het my ook vertel, ouma was altyd skottelgoed, ouma is altyd besig. En dit is hoe ons haar geken het en geweet het van haar. Verskriklike mooi foto ook van haar wat ons het bo op die begrafnisbrief. Maar ten diepste ook het Wynand en Dani ook gesê, maar ouma was daar die een wat eintlik gesit het met die beker koffie. Nie daar die statige mooi vrou wat so aangetrek was vir die trou, en hierdie is die hart van wie sy is. Rou, nederig, eerlik, net wie sy is. So ons is baie dankbaar daarvoor.
So wat 2 weke gelede het my kollega na my toe gekom nadat hy by Tannie Elmarie was. En vir my gevra, asseblief gaan besoek haar, want daar is 'n brief wat sy wil skryf. Dani het vir my nog die bank moes geskuif het, en ouma het hom weer die bank laat skuif. En hy het ons gelos, en ons het 'n eerste en 'n tweede weergawe geskryf. Ek dink nie ons besef die hoeveelheid pyn waarin sy die laaste tyd was nie. En tog het sy aangedring, sy wil 'n derde weergawe skryf, op haar eie. Ek het vanoggend vir Dani gesê, ek gaan hom nie weer oorskryf nie, ek gaan nie aan hom Peter nie. As ek vanoggend 'n stukkie moeiliker lees, of iets lees wat 'n sin wat nie 100% sin maak nie, dan weet jy dit is omdat dit haar woorde is. En ek wil hierdie brief aan julle graag voorlees. 'n Brief wat ek baie goeie instruksies het. Hierdie instruksies sê, geen een se volgorde in hierdie brief dra enigsins toe aan jou belangrikheid vir haar en haar lewe nie. Dit was vir haar verskriklik belangrik geweest. Kyk, ons het vir mense geskuif van die een plek na die ander plek toe, en dan weer oor begin skuif. Ouma wil hê, jou ma wil hê, dat ons sal weet, dat elkeen van julle vrae belangrik was. Sy sê, ek wil tog net 'n laaste paar woorde inkry. Dan skryf sy vir my met 'n nota volgorde, dat ek onthou. Dani en Jeannie, dat julle my onder julle dak geneem het. En uit julle as ook Wynand en Ria hulle my onvoorwaardelik liefde en bystand gegee het. Daar was nooit geaarsel om my te help as ek sou vra daarvoor nie. Ek wil nie uitsonder nie, maar ek wil net 1 of 2 name noem. Jeannie, so bly dat jy 'n geduldige persoon is. Anders sou ek nie vandag my selfoon kon gebruik nie. Wynand, jou gerondryery agter my aan, die dokters, apteke aan, dit was 'n groot opoffering. Moet net vir Dani ook dankie sê daarvoor. Hy moes maar inspring en help waar Wynand nie kan nie. Wynand, dankie vir die hulp toe my mediese fonds ernstige foute gemaak het. Dokters praat, sê sy. Ria, dankie, 1000-mal dankies vir jou bystand en hulp. Na vorige weergawes weet ek ook dat jy oor naweke ingestaan het en gebel het as hulle sorg nodig gehad het en nie geweet het hoe om dit te hanteer nie. Daar is so baie wat ek nog wil sê en graag sou wou. Omstandighede potjie my 'n bietjie. My sussie, dankie vir jou dat jy so baie jare na ouma omgesien het. Vir al die afgelope tyd waarin ek so agtergelaat het en nie by dit kon uitkom nie. Dat jy vir al daar my plek meer as dubbel ingeneem het. Weet ek, jy sal jou seun van ons Vader ontvang. Maar hy het jou genade en gesondheid vir jou sal gee. Ou baas, al het ons dinge ook skeef uitgewerk, het sy hier gesê, baie dankie dat jy na ons honde gekyk het. Tannie Elmarie se honde was vir haar lewe en elkeen weet dit. Dat jy dit by my oorgevat het, toe ek nie meer in staat was om na hulle te kyk nie. Ook vir die bemoediging elke dag. En dan in besonder vir haar 2 seuns. Dankie daarvoor. Ook aan my mamma, wat nog al die jare net liefde gegee het. Ons kinders kon nie vir jou vir 'n beter ma vra nie. Seën vir mamma,
vir die tyd wat nog oor is. Ons sien mekaar binnekort. Dan my kleinkinders. Julle sal nooit weet wat 'n voorreg dit vir my is, tot nou toe nog is, om deur julle ouma genoem te word nie. Ons geselsies veral, ons lag, ons tergery, wanneer ons by mekaar was. Daardie spreekwoord wat sê, ons sal môre of die naweek daai dinge, dit werk nie. Noem dit sommer maar aan almal wat hier teenwoordig is. Spyt kom toe ook regtig te laat. Spyt dat ons nie meer by mekaar uitgekom het nie, meer tyd gegee het nie. Karl, jy moet maar versigtig wees, jong. As jy 'n ou kleine fyne meisietjie nader hark, jou drukkies is dodelik. Menai, jy wat jou deel gebring het om altyd die huis te laat lag. Wens ek kon jou sien opgroei, maar ek weet, ek sal. Ai, my brief laat lank sien jy. Anna, vir jou het ek ook net 'n groot dankie sê. Niks was ooit vir jou te klein of te groot om vir my te doen nie. Ek waardeer alles wat jy vir my gedoen het. Dan vriende en familie. Hier kan ek geen name noem nie. Dominee het gewaarsku, sy soek nie 'n vervolgingsverhaal nie. Nou wens ek het dit nie gedoen nie. As ek sou terugkeer op my brief, besef ek dat ek veel te ver kort skiet. Al my familie, vriende, dankie vir almal wat my so wonderlik bemoedig en ondersteun het. Boodskappe, oproep, kuiertjies, julle is wonderlik. Waardeer julle ongelooflik baie. Ek het nie genoeg woorde om dankie te sê vir dit wat julle vir my gedoen het en beteken nie. Niks was ooit vir julle te veel gewees nie. Dankie daarvoor. Mag God julle ryklik seën daarvoor. Ek is seker, dis nie al die kinders wat hul ma's soos 'n baba opgepas het en versorg het nie. Ons hoor hier in die hart van wie sy was, in dit alles terg, en tergees ook. Sy het vir my ook gesê, toe ons vroeër die brief skryf, en sê sy vir my, sê bietjie daar vir hulle pas my op soos 'n baba. Nie alle kinders doen dit nie, en sy het regtig groot waardering gehad vir elkeen van julle, vir dit wat julle gedoen het. Haar vorige weergawe het sy gesê, dankie dat jy haar na jou huis toe gelaat het, en sy het nog nie geweet, het sal vir ewig wees nie. Wynand en Dani, vir julle twee, dink ek jou ma het in 'n sin probeer sê, wat julle met skip wat ons later lees sal sê, net daai baie dankie aan die einde, want julle weet wat dit alles is. Dankie vir elkeen van julle se rol, se kuiertjies, ek weet die middagetes, dan mag ek dit noem, dan mag ek dit nie noem nie. Dit is alles vir haar so belangrik en so kosbaar, elkeen van julle. Hierdie volgende lied, waarna ons gaan luister en deur gaan kyk, en hy is effens lank. Ek dink het ons ook nodig om hierdie golwe binne in ons tot bedaring te bring. Kom ons luister daarna. You call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail. And there I find you in the mystery, in oceans deep, my faith will stand. And I will call upon your name and keep my eyes above
my soul will rest in your embrace, for I am yours, and you are mine. Your grace inbounds the deepest waters. Your soaring hand will be my guide. Where feet may fail and fear surrounds me, you never failed, and you won't start now. So I will call upon your name and keep my eyes above the waves. Where oceans rise, my soul will rest in your embrace, for I am yours, and you are mine. Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me, and take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. And Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me, and take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. So I will call upon your name and keep my eyes above the waves. My soul will rest in your embrace, for I am yours, and you are mine. Ek weet jy wonder soms hoekom dinge moet gebeur, en ek weet jy het baie vrae en jou hart is baie seer. Ek weet my plek is leeg langs jou, ek sal altyd by jou wees. As jy na my verlang, onthou, ek is by jou in die gees. My tyd op aarde is verby, my lewe was afgemeet, en ek weet jy moet agterbly, maar ek sal jou nooit vergeet. Ek is nou in die hemel, en ek wil nêrens anders wees nie, want hier is ek gelukkig. Hier kry ek nooit meer seer nie. Ek is nou in die hemel, en my hart is daar by jou. Nou is ek die engel wat sy vlerke
Ek wens ek kon dit afdroom. Ek wil nie hê jy moet huil nie. Kyk, ek is daar in die reënboog. Hier sal ek altyd wag vir jou. Hier in ons hemelhuis. Ek hoop jy volg die regte pad tot hier by die kruis. My tyd op aarde is verby. My lewe was afgemeet. En ek weet jy moet agterbly, maar ek sal jou nooit vergeet. Ek is nou in die hemel en ek wil nergens anders wees nie, want hier is ek gelukkig. Hier kry ek nooit meer seer nie. Ek is nou in die hemel en my hart is daar by jou. Nou is ek die engel wat sy vlerke om jou hou. Nou is ek die engel wat sy vlerke om jou hou. The Lord's my shepherd, I'll not want. He makes me lie in pastures green. He leads me by the still, still waters. His goodness restores my soul. And I will trust in you. And I will trust in you alone. For your endless mercy follows me. Your goodness will lead me on. He guides my ways in righteousness, and He anoints my head with oil, and my cup it overflows with joy. I feast on His pure delight. And I will trust in you. And I will trust in you alone. For your endless mercy follows me. Your goodness will lead me on. And though I walk the darkest path, I will not fear the evil one. For you are with me, and your rod and staff are the comfort I need to know. And I
Vandag se diens word ten diepste met hierdie twee mooi dankies omarm. Eerstens dankie van Tannie Elmarie self af wat sy vir julle elkeen nou gegee het. Ons kon nou ook mooi die video's en die fotootjies weer sien van haar lewe en hoe ons haar onthou. En dit is ook tye op hierdie wat mens besef wanneer iemand 'n fotomens was of nie 'n fotomens was nie, wat jy een was wat wou afgeneem het of nie. Maar ek dink ten diepste is daar soveel meer herinneringe as wat foto's ooit kon vasgevang het. En daarom soos ook vandag by mekaar. Ek wil graag vir julle Sefanja 3 vers 14 tot 20 saam met julle lees vandag. Sing Sion, juig Israel, wees met alles wat jy is, vrolik en bly Jerusalem. Die Here het 'n einde gemaak aan jou straf. Hy het die vyand laat pad gee. Die koning van Israel, die Here is by jou. Jy hoef geen ramp meer te vrees nie. Daardie dag sal daar vir Jerusalem gesê word, moenie bang wees nie Sion, moenie jou hande moedeloos laat hang nie. Die Here jou God is by jou, hy is die krygsman wat jou red, hy is vol vreugde oor jou, hy is stil tevrede in sy liefde, hy jubel en hy juig oor jou. Ek maak by mekaar die wat treur, die wat ver van die feeslikheid af is, die wat uit jou uitkom en ter wille van jou smaad gedra het. Ek gaan nou optree teen almal wat jou verdruk het. Ek gaan die krepeles help, die verstrooides by mekaar maak en die vernedering wat hulle moes ondergaan in eer verander. In roem oor die hele aarde. Wanneer die tyd daar is, laat ek julle kom, maak ek julle by mekaar en gee ek aan julle roem en eer onder al die volke op die aarde. Dit is die tyd wanneer ek julle lot verander. Julle sal dit met julle eie oë sien, sê die Here. In 'n tyd van rou waar die donkerte dreig om elke stukkie lig binne in ons te kom uitdoof, is alwaar ons regtig kan werklik vashou is hoop. Wanneer dit wat ons vandag voorstaan eintlik te groot is om te hanteer, waarin als binne in ons eintlik half regop begin staan en gereed is om te veg vir die een wat jy lief het. Ek het lank in myself geworstel hoe presies om vandag troos te bring in 'n tyd soos hierdie. Van maandagoggend af wat ek by julle was en in besonder ook by Tannie Elmarie was, het hierdie teks by my vasgesteek. Sefanja 3 vers 14 tot 20. Dit sê vir ons in besonder hoe die Here oor elkeen van sy kinders voel. Hierdie was 'n wonderlike geleentheid waar mens 'n stuk pad al saam met Tannie Elmarie kon gestap het, want ek vandag hier voor julle kan staan en getuig en kan sê, sy het die Here lief gehad met alles in haar. Sy was gereed gewees, sy was reg gewees, daar was nog geen twyfel gewees nie, of selfs geens vrees vir die dood nie. En in hierdie kom sê die Here vir haar, die Here jou God is by jou, en ook vir elkeen van julle vandag. Hy is die krygsman wat jou red, hy het haar ook gered, hy is vol vreugde oor jou, hy is stil tevrede in sy liefde, hy jubel en hy juig oor jou. Nou julle moet verstaan, hierdie jubel en hierdie juig is 'n lofbetuiging, 'n juig, nie net 'n ingehoue stil, ek juig oor jou en ek is bly oor jou nie. Die Here self is die een wat sê,
Elmarie, ek is bly oor jou. En hierdie is vir my sekerlik een van die tekste wat die Here se liefde en emosie die beste tot in uitdrukking kom. Wat sy liefde in besonder ook vir haar uitdruk. Sefanja beskryf dat God besig is om te sing, om te jubel en te juig oor jou. Die Hebreëse woorde wat hier praat van jubeling, is soos wat 'n bruidegom jubel oor sy bruid. Of soos wat blydskap waarvan Dawid gedans het voor die ark. Geen wonder C.S. Lewis skryf, "The chief business of heaven is joy nie." Die prentjie wat hier vir ons geteken word van God, is nie 'n God wat ver weg van ons af sit met arendsoë en kyk nie. 'n God soos wat Beth Midler sing, from a distance nie. Nee, dit is 'n God wat hier nou by ons is en wat teenwoordig is. En in donkerte, in rou en smart, voel dit ten diepste asof God nie daar is nie. En daarin my groot stuk worsteling en twyfel, bang wees. Hoe bring ek dit vandag vir julle? Nou ons dogtertjie is so raps groter as my nou. En kyk, mamas en papas soos julle twee weet nou, wanneer dit nou aand raak en tyd raak vir night drill, dan is dit nogal donker. Ek weet Tian het ook altyd, as hy moet opstaan, dan sit hy die hele huis se ligte aan. Vir my was dit, ek sluip so rond in die donker, dan vra hy vir my, nou maar hoe sien jy? Wanneer dit donker is, dan vat jou oë mos 'n tydjie om aan te pas, voordat jy nou kan begin onderskeid tref. Nou die beste wat ek kon gedink het, en gelukkig het sy dit nou vir ons mooi uitgepak, ook hier voor en uitgestal is. Dis daai aand, wanneer jy so na daai bedjie toe moet gaan kruip en moet gaan loop, wanneer jy gaan moet onderskei in die donker of daai 'n teddybeer of 'n Lego blokkie is. Want kyk, as dit 'n Lego blokkie is almal wakker en almal is op slag kwaad. So ook. In hierdie stuk donker het ons 'n stuk kwaad en 'n stuk seer en 'n stuk onsekerheid en wag en vra ons vir die Here, asseblief help dat ons oë sal aanpas, dat ons die lig sal sien, want die donker verskuil die waarheid vir ons en gee dit voor as waarheid terwyl dit leuns is. Die Here God self alleen is waarheid en lig. Aan hom alleen kan ons vashou in 'n tyd soos hierdie. Deur nie bang te wees nie en te weet dit wat hy ook gee, is van hom af en dat hy die een is wat vir julle troos sal bring. Daarom so mooi die volgende gedeelte van Sefanja. Sefanja wat nie net vir die Here teken is, hierdie persoon wat vir ons lief is, wat hierdie jubeling oor ons het, hierdie stil tevredenheid in homself het oor ons nie. Maar God wat 'n krygsman is, God wat optree. Dit is so. Ons bid baie maal. Ons vra baie maal. Ons soek baie maal. En dit kom nie vir ons vinnig genoeg na ons sin nie. Maar ek glo in my hart en ek weet dat hy die een is wat haar rou en haar seer, haar weer in eer kom herstel het. Vir haar hierdie wonderlike plek kom gee het. Die Here sê so mooi, want dit gaan hier oor 'n teks van ballingskap, nê? 'n land wat verstrooid is, wat weg is van hulle huise af, een gedeelte, net die cream of the crop het oorgebly hier in die land, hierdie wonderlike land, maar dit is nie meer dieselfde nie. En dan gebruik die Here vir Israel en vir Jerusalem so byna as wisselterme, om te sê, ek bring almal weer by mekaar. Al die wat verstrooid is, al die wat ver weg is,
bring ek weer by mekaar na die feeslikheid toe. Feeslikheid soos wat ons nou nog geluister het in Psalm 23. Die tafel van die Here waar ons kan kom aansit wat tot oorlopends toe vol is. Waar hy 'n fees ook kom hou, waar sy kind by hom alreeds is. Wat ons dit weet en sekerheid het, daarin vandag as gelowiges. Hy sê so mooi ook, hy kom maak die krepeles by mekaar. Die Here is altyd die een wat die minder is, die wat op die buitewyke staan, nader kom hark en hulle weer tot eer en aansien te kom herstel. Dit is hoekom hierdie vir my so mooi en kragtige boodskap is en ek het ook elkeen van julle vandag wil gee. As 'n stuk troos en 'n wete dat daar waar sy is, het sy niks meer van hierdie seer waar sy in permanente pyn was en lyding was nie. Julle sou gesien het toe hulle ingestap het, sy het 2 kanker-onkologie sertifikaatjies, sy het 2 keer die klok gelei. Daardie klok wat vir ons sê, dit is oorwinning, ek is klaar, ek is hier deur. Ons kyk na die laaste slide en dan staan daar ook, dat die klok gelei is en ten diepste wil ek vir julle sê, dat dit nie 'n stuk finaliteit is nie, maar 'n stuk oorwinning. In Christus alleen oorwin ons die dood. Dis ons lig, dis ons vashou. Dis ons vaste wete vandag. Julle het 'n brief geskryf wat julle agterop geplaas het, Dani en Wynand. Wat julle hele eie gemaak het, wat ek graag vir julle wil lees, wat vir my hierby aanpas. Toe ma van ons weggeneem was dit soos 'n skip wat op die see uitvaar. Ons staan op die strand en sien hoe die skip al kleiner word. Toe dit oor die horison verdwyn, draai ons hartseer om en sê, nou is hy weg en ons treur. Maar die skip wat uit ons sig uit verdwyn het, is nie weg nie. Iewers op 'n ander strand staan 'n ander groot afwagting, die horison en dophou. Skielik is daar 'n blye uitroep, daar kom sy. Dan eenvoudig, mamma baie dankie. Wynand, jou eie woorde beskryf dit as hierdie foto van dankie, in die sin dat dit duisende woorde probeer sê, maar net te ver kort skiet. Ma se seuns. Tannie Elmarie het 'n verskriklike spesiale plek gehad in elkeen van ons harte en ons kan weet dat ons ook met ons eie oë sal sien en sal beleef hoe God haar lot verander. Dat hy die een is wat ingetree het. Daar is nie meer pyn nie. God bring die wat van ver is, bring hy weer naby. So sal hy ook vir ons wat in hom glo, weer by mekaar bring. Amen. Kom ons sluit die oë. Here en Hemelse Vader, Here, wanneer alles binne in ons woed soos golwe van onstuimigheid, Here, en seer. Here, oor 'n moeder, 'n dogter, 'n suster, 'n vriend, 'n vriendin, iemand wat naby aan ons was, wat nie meer by ons kan wees nie, Here. Here, bid ek dat U vir elkeen vandag hier sal omvou met U troos en liefde. Mag hulle U teenwoordigheid tasbaar ervaar, Here. Here, wanneer die donkerte rondom ons dreig om alles wat ons ken en verstaan, Here, uit te doof. Gee dat ons aan U waarheid en U hoop,
u blye versekering sal kan vashou. Here, daar wanneer die tye kom van swaar en van moeilikhede, van verjaarsdae en elke bedenklike, belangrike oomblik wat hulle met mekaar gedeel het, Here. Here, vra ek u dat u dit ook sal vashou en vir hulle sal koester in daardie tyd. Here, gee dat daardie mooi herinneringe iets sal wees wat vir hulle ook sal dra in die moeilike tye. Here, ons loof en ons prys die Here dat daardie klok wat gelei is, Here, ook 'n oorwinning is. Here, nie net van hierdie wêreld, Here, nie net van die kanker, wat soveel seer gebring het, nie, Here, maar ten diepste oorwinning wat in u behaal is oor die dood. Ons loof en ons prys u daarvoor. Amen. Die bedankings gaan ek vir ons voorlees. Bedankings is nie altyd maklik nie. Selfs nie as jy 'n kind is of familie is of vriende is nie. So daarom het hulle gevra dat ek dit vir hulle sal voorlees en ek doen dit met liefde. Annetjie, baie dankie vir alles wat jy vir ouma beteken het. Jy was 'n goeie maatjie vir haar en sy het jou geselsie so baie geniet. Jy het mooi na haar gekyk, baie dankie. Matthys Strydom, onkoloog, baie dankie dat ons op jou knoppie kon druk, 24/7. Dankie dat jy altyd bereid was om oproepe dadelik te ontvang en om ons by te staan. Dit het ons gemoed in die noodtye baie beteken. En vir almal wat met soveel omgee deel was van haar bestraling, julle was ongelooflik, baie dankie. Vir elke vriend en vriendin van haar en van ons, wat haar deur haar lewe en sowel op haar laaste tyd op aarde kom besoek het. Dit het vir haar en vir ons die wêreld beteken. Nog nooit het ons iemand teëgekom wie se selfoon so bedrywig was met boodskappe nie, maar dit was nie 'n verrassing nie. Dis die mens wat sy was. Sy het geweet, sy was nie alleen nie. So baie dankie dat julle daar was vir elkeen wat vandag hier is. Ons dominees, Pieter en Nadine, vir julle daar wees, julle ondersteuning, vir ons ma en vir ons. Dankie dat jy vir ons 'n oop deur het om net met julle te kan gesels. Dankie Nadine vir jou tyd wat jy opgeoffer het om te kom luister na wat in haar hart was toe sy dit nodig gehad het. Baie dankie vir die gebruik van die kerk vir ons laaste baie sê en vir elke persoon betrokke by die reëlings en die verversings. Spesiale dankie van Dani en Wynand. Ons eggenote, Jeannie en Ria, sonder julle was ons gebreek die laaste tyd. Jeannie, waar jy geduld en sag gewerk het met ma gekry het, moes net van bo gekom het. Daar waar dit nodig was, het jy elke keer net die regte ding gedoen, al was dit nie die maklikste van tye nie. Dag of nag of selfs van werk afgekom om te help. Jou saggies werk en jou rustig praat met haar was ongelooflik. Niemand sou dit so kon doen nie. Ria, vir elke stap vir stap verduidelik, soos ma se siekte verloop en vererger het ons uit die duisternis uitgehou. Jy het vir ons groot sukkel met jou kundigheid uit die weg uitgeruim. Derentyd het jy ons getroos en deur die bevestiging dat ons die regte besluite neem wanneer ons nie geweet het wat om te doen nie. Ons sou ingegee het sonder dit. En vir ons liewe moeder, baie dankie, net vir alles. Het is vir ons 'n wonderlike voorreg om vandag hier so ook by mekaar te kom om vir Tannie Elmarie te groet. Die gesin het gevra ook dat ons sal geleentheid gee vir 'n laaste eerbetoon. So ek wil ook nou van hierdie tyd gebruik maak vir julle tyd te gee om rustig na vore toe te kom. Julle uiteraard eerste en dan die res van die vriende en familie wat daarop volg,
om net 'n laaste eerbetoon te doen en soos wat julle dit doen, lees ek vir ons die begrafnisformulier voor. Wanneer julle gereed is. Elizabeth Maria Foster is deur die dood van ons weggeneem. Die Here Jesus het gesê, die opstanding en die lewe, wie in my glo sal lewe, al het hy ook gesterwe. Deur sy opstanding het Jesus die dood oorwin en kan elke gelowige uitroep, dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou angel? Daarom treur ons wel, maar nie soos ander mense wat geen hoop het nie. Die dood van 'n geliefde is vir ons 'n groot verlies. Dit bring hartseer en pyn, tog gee die Here self sy troos en bemoediging. Hy verlig ons smart, hy staan ons met sy liefde by en beloof om die pad verder saam met ons te stap. Dood roep ons almal om die lewe in 'n nuwe lig te sien. Jesus het immers vir ons aan die kruis gesterwe, sodat ons nie meer vir onsself sal lewe nie, maar vir hom wat vir ons gesterf het en vir ons opgewek is. Daarom sê ons saam met Paulus, as ons lewe, leef ons tot eer van die Here, en as ons sterwe, sterf ons tot eer van die Here. Of ons dan lewe en of ons dan sterwe, ons behoort aan die Here. Aan hom kom toe die eer, die heerlikheid, tot in ewigheid. Sal net vir ons gratitude so saggies in die agtergrond sal opsit asseblief. All my words fall short. I've got nothing new. How could I express all my gratitude? I could sing these songs as I often do, but every song must end, and you never do. So I'll throw up my hands and praise you again and again, 'cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but I'm nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. I've got one response, I've got just one move, with my arms stretched wide, I will worship you. So I'll throw up my hands and praise you again and again, 'cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but I'm nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. So come on, my soul, oh, don't you get shy on me, lift up your song, 'cause you got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. Oh, come on, my soul, oh, don't you get shy on me, lift up your song, 'cause you got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. Come on, my soul, oh, don't
ons luister saam na in die hemel is die Heer. Want dit is ten diepste ook vandag ons oortuiging en ons uitvat en saam met ons dra wanneer ons hier uitgaan. Is die Here se lig en sy sekerheid dat sy ook by hom is. Ek weet jy wonder soms hoekom dinge moet gebeur. En ek weet jy het baie vrae en jou hart is baie seer. Ek weet my plek is leeg langs jou. Ek sal altyd by jou wees. As jy na my verlang onthou, ek is by jou in die gees. My tyd op aarde is verby. My lewe was afgemeet. En ek weet jy moet agterbly, maar ek sal jou nooit vergeet. Ek is nou in die hemel en ek wil nergens anders wees nie, want hier is ek gelukkig. Hier kry ek nooit meer seer nie. Ek is nou in die hemel en my hart is daar by jou. Nou is ek die engel wat sy vlerke om jou hou. Ek sien jou trane elke dag. Ek wens ek kon dit afdroog. Ek wil nie hê jy moet huil nie. Kyk, ek is daar in die reënboog. Hier sal ek altyd wag vir jou. Hier in ons hemelhuis. Ek hoop jy volg die regte pad tot hier by die kruis. My tyd op aarde is verby. My lewe was afgemeet. En ek weet jy moet agterbly, maar ek sal jou nooit vergeet. Ek is nou in die hemel en ek wil nergens anders wees nie, want hier is ek gelukkig. Hier kry ek nooit meer seer nie. Ek is nou in die hemel en my hart is daar by jou. Nou is ek die engel wat sy vlerke om jou hou. Nou is ek die engel wat sy vlerke om jou hou. Dit sluit dan nou ons verrigtinge hier by mekaar af. Die konsistorie, as jy so reg deur beweeg, die groot glasdeure waar by almal ingekom het, net daar in daai klein gangetjie af is die konsistorie, of van buite van die vierkant af kan jy ook in die konsistorie in beweeg. Dit sal wees waar die verversings is en waar ons net ook as familie vir mekaar weer 'n bietjie gaan groet en nader hark en ondersteun in hierdie moeilike tyd. En dan ook kleedkamers, sou jy dit nog nie gevind het nie, is daar aan die linkerkant uit buite. Maar dan stuur ek vir julle uit met die seën van die Here. Die Here is voor jou om jou pad gelyk te maak. Die Here is langs jou om sy arms om jou te vou. Die Here is agter jou om die aanvalle van die bose af te slaan. Die Here is onder jou om jou te dra as jy mag val. Die Here is rondom jou om jou te beskerm.
Die Here is bokant jou om jou te seën. Die Here is binne in jou om jou te lei met sy Heilige Gees. Die drie enige God is by jou van nou af tot ewigheid. Amen. Verskyn. You call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail. And there I find you in the mystery, in oceans deep, my faith will stand. And I will call upon your name and keep my eyes above the waves. Where oceans rise, my soul will rest in your embrace. For I am yours, and you are mine. Your grace inbounds the deepest waters. Your soaring hand will be my guide. Where feet may fail and fear surrounds me, you never failed, and you won't start now. So I will call upon your name and keep my eyes above the waves. Where oceans rise, my soul will rest in your embrace. For I am yours, and you are mine. The Spirit lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me, and take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. And Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me, and take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior. So I will call upon your name and keep my eyes above the waves. My soul will rest in your embrace. For I am yours, and you are mine. You call me out upon